Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte gaan vir Bybelverspreiding. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief die bydrae Bybelverspreiding. Vanmiddag om 5:00 is almal wat betrokke is by Grief Share weer by die kerk bymekaar. Maandagmiddag 5:00 gaan die koor oefen by die kerk en woensdagoggend om 10:00 is daar voorbidding by die kerk soos altyd. Dominee Wian Lou sal met verlof wees vanaf 7 tot 30 Maart. Ons vra dat die gemeente asseblief sy verloftyd sal respekteer. Neem asseblief kennis dat die kerkkantoor eerskomende Vrydag 21ste Maart gesluit sal wees as gevolg van Menseregtedag. Leef Logos Bybelskool vind plaas op Woensdae om 17:30 by die kerk. Hierdie week is 'n inleiding tot die Bybelboek Markus. Ons het die lidmaatskapsertifikate ontvang van Albert en Annemarie van der Vyver van Paradyskloof 14 Kloofpark. Hulle het oorgekom vanaf Bronkhorstspruit gemeente. Daar heers groot opgewondenheid oor die passiespel wat gaan plaasvind op 11, 12 en 13 April. U moet maar wikkel om 'n kaartjie in die hande te kry en dit is reeds beskikbaar hier by ons by die kerkkantoor of by Tabeel of by Jagersbos. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Delena Goosen en Fred Blyk wat die afgelope week oorlede is. Ons bid die Here se krag en vertroosting oor hul families in hierdie baie moeilike en hartseer tyd.